Ja, tevrede toe. Robbie, gaan jou pa weer aankomende eleksies daar vir die provinsiale raad? Ja, seker maar ja, tante. Toe speel. Hy is die beste man wat ons het in die distrik. Jy is seker baie trots op hom, né? Ek hoor jou pa het vir jou 'n aparte woonstelletjie gebou aan die plaashuis met glad 'n snoekertafel ook. Om nie van die splinternuwe sportmotortjie te praat nie by Dorwe Brokkie. Krim is alles wat hy wil hê. Meer 'n pak nodig as enigiets anders. Toe vreed. Ah, en wie het nou die pak, hè? Annelie, haal 'n bietjie ouma se pantoffels asseblief. My voete is so seer. En vat sommer my skoene saam asseblief. Dankie my kind. Ek deel so lank, hoor. Nee, dankie. Ek ken vir jou, deel vir jou net die beste kaart uit. Indien ek wil nie meer speel. Bang, hè? Ja nee, jong, as jy saam met Robbie wil vreedkaart speel, moet jy eers looplesse neem. Ag, jy moet maar baie kom kuier. Dis baie stil vir haar hier. Ja, dankie, tante. Jou pa is seker maar dikwels uithuisig soos hy met sy sake besig is, né? Jy moet sê groete vir jou ma. Sê sy moet kom kuier. Regte dame die ma van jou. Dankie my kind. Robbie deel maar ek sal saam met jou speel en ek kan Annelie vir ons 'n bietjie koffie gaan maak. Nee, regtig, dankie tante, ek het genoeg gespeel. Kom ons gaan ry eentjie toe. Kan ek maar, ouma? Ag ja, toe gaan maar. Maar jy ry nie vinnig met daar. Nooit nie, tante. Wag vir my. Hallo? Wie? Andries Paulsen? Nee, sy's nie hier nie. Nou net hier uit met Robbie Steyn. Met die nuwe motortjie. Nee, is net ek wat hier is. Wanneer sal sy terug wees, tante? O. Sal tante asseblief vir haar sê om my te bel sodra sy terugkom? Ek gaan in die namiddag snoek haal op Gansbaai en sy het gesê sy wil saamgaan. O nee, ek glo nie sy sal wil saamgaan nie, anders sou sy 'n boodskap. Maar ek sê mos, ek weet nie wanneer kom hulle terug nie. Sal tante asseblief vir tant Kriekie hulle sê hulle moet maar laat weet as hulle wil snoek hê. Want die goed is so gou uitverkoop. Dankie, Tabitha. Totsiens. Robbie is 'n baie onverskillige bestuurder. Ek weet nie hoe hulle haar kan toelaat om saam met hom te ry nie. Maar weet, hy het al 2 motorongelukke gehad. Kan sy nie haar verstand nie? Ek gaan maar 'n bietjie studeer. Sal ma my roep as haar foon is vir my asseblief? Dankie. Sal dit nie wonderlik wees as Robbie en Annelie Hi Kriekie, waar was jy al die tyd? Ek het vir Jan en Boetfasie gaan koffie wegneem, sis Betta. Ek jy los my hier stok alleen. Jy sal regtig maak dat ek dink ek is nie meer welkom nie. Waar's Annelie? Nee, hoe moet ek weet? Seker in haar kamer. Ek het Robbie Steyn se kar sien ry. Sy sit dalk saam met hom uit nie, sis Betta. En wat's verkeerd met Robbie? Hulle is gesiene mense en skatryk ook. Ek praat nie daarvan nie, maar hy's te wild. Dan kyk net hoe ry hy met daai nuwe kar van hom. Ek dink hulle is 'n ideale paartjie. Ek hoop nie haar se Belinda laat toe dat sy met daai Paulsen seun uitgaan nie. En hoekom nie? Jy vra nog net nou as daar 'n vryery. Dis nie ons klasmense nie, Kriekie. Die ou kafeewinkeltjie daar langs die poskantoor. Andries is 'n baie gawe seun en ons is almal baie lief vir hom, sis Betta. Wil jy vir my sê jy keer dit goed? Hulle is net vriende, sis Betta, en Annelie is nog op skool, onthou. Ja, maar volgende jaar is sy op universiteit. Ek weet nie hoe werk jou kop nie, Kriekie. Julle moet oppas. As julle julle oë uitvee as daar vryry en dan is dit te laat. Sina. Sina. Wonder waar kan Sina wees? Stoof is afgeskakel en die kos staan yskoud in die pot. Ek het haar gestuur. Daar was nie suurklontjies nie en ek het so lus gehad, toe stuur ek haar. Dankie. Rekeninge. Ja. Ek hoop dit party van word daarom betaal. Het julle al 'n huis gekry, Belinda? Nee, jong, die wat ons kan kry wil ons nie hê nie. Jy weet ek kan my haar uit my kop uittrek tot ons ooit verkoop het. Gaan dit daar? Jy vra nog. Een geluk sien aan Malie is daarom weer op die been. Ek sien julle huis staan nog toe. Wanneer trek die mense daar in, Belinda? Nee, hulle wil maar net vir 'n vakansiehuis hê. Lekker om ryk te wees hè. Werk jy dan nou pal in die spreekkamers? Ja, tot ons iemand in Dora se plek kan kry. Niemand gebel nie, man. Nee. Hallo Grieta. Ag, gee my eendrag is of nie, los dit maar. Hoe laat ry jy? Net so na ete. Nou, dan kan ons maar gou-gou eet, die kos is klaar. Jy hou baie van haar, nee. Sy van jou? Nee, sy is meer as 'n broer, maar. Maar Robbie Steyn, waar pas hy in? Robbie Steyn het alles wat ek nie het nie. Maar dis nie waar nie, Andries. Hoorie so jy praat nie weer sulke dinge nie. Jy hoef geen duim vir Robbie Steyn agteruit te staan nie. Dis almal maar soos ma gedink het, né? Toe gaan bel nou mamma. Dalk het die ou mens net vergeet om die boodskap te gee. Nee, wat ek sit maar liewer los. Ag, toe wat man. Het Andries nie gebel nie, ouma? Ag, gee 'n bietjie die skerm daar vir ouma aan asseblief daar by die bank. Ek vra mos. Ja, ek hoor jou. Jy moet liewer nie hulle jou maale uitvind jy het met Robbie gaan ry nie. Sê maar liewer niks. Kom nie, ek is mos nie meer 'n kind nie, ouma. Ja, jy is. Gee vir ouma die skerm asseblief. O, oh, ouma kan ook net altyd orde. Toe jy slim in die mond. Dankie my kind. Annelie sê vir Boetfasie vir Jan hulle moet kom eet. Jou pa het ook nou net gekom. Ek moet net so rukkie sit. Oh, ek is gedaan. Skip alweer, né? Jy kan maar kom eet, sis Betta. So jy meer altyd. Dankie, Freddie. Andries, gaan jy nog na die middag vishaal? Die plan is so, ja. Kan ek maar saam met jou ry as die tante so sê? Natuurlik. Gaan eet iets, Freddie, ek sal hier kyk. Ek ry so 2 uur, hoor. Hoor jy so, hulle het nog nie betaal nie, hoor. Ja, Freddie. Amen. Dankie, maat. Dankie, maat. Kriekie. Dankie, Kriekie. Ja, Belinda. Miskien met werk doen, né? Ja. Ek wonder wanneer Klaas hulle weer 'n slag snoek gaan haal. Wanneer laas het ons snoek gehad, hè? 'n Bietjie slap koffie asseblief, Kriekie. Sien hoe jag jy Robbie die werf uit Annelien en moeg word vir jou lewe, hè? Hoe is dit nou? Hoe weet ek kan van niks? Ag, pa, ek is mos nie meer 'n kind nie. Wie het gesê jy kan? Moet ek nog eers vra voor ek met iemand 'n entjie gaan ry, soos ons maar gou weer terug gewees. Ek weet ook nie vir wat om Jannie maar sy mond kon gehou. Nie probeer stories aandra nie, ek maar net jou been getrek ou nooit. Jou pa is heeltemal reg, Annelie. Jy kan nie saam met enigiemand gaan rondry sonder dat een van ons daarvan weet nie. En veral nie met Robbie nie. En wat verkeerd met Robbie? Ek het gesê sy kan. Hey, wag. Laat ek maar gaan kyk wat my bye maak. Waar is my hoed? Maar Papa, jy kan nie alweer gaan by neste uithaal nie. Wanneer kom die rondawels dan klaar? Kriekie die rondawels kan wag. Wie sal nou in elk geval die tyd van die jaar kom vakansie hou, man? Dis ver te koud. Ag, toe maar, ou suster. Jou rondawels sal klaar kom. Totsiens, ma. Totsiens julle. So boy, die kind het ons niks oorgekom nie. Ouma, het Andries nie vanoggend gebel nie? My kind nou laat jy dit sê, daar het iemand gebel. Kan nou nie dink wie nie. As dit nou die winkelklerkie se seun, Andries Paulsen of so iets. Hallo? O, Annelie. Nee, hy is nie hier nie. Kan ek miskien 'n boodskap neem? O. Oh. Nee, ek het nou maar net hier gekom. Weet hom wanneer hy O nee, hoe sal oom ook dan nou weet as oom nie eens weet waar hy is nie. Staan Sunny daar oom of Freddy? Nee, gaan nie. Die tante is glo VLV toe. Sy het net 'n brief hier gelos en gesê dat ek maar moet eet in die winkel oppas. Is jy seker ek kan nie vir Andries 'n boodskap gee nie? Nee, dankie oom. Totsiens oom Klaas. Was dit nou Andries ouma of was dit nie? Probeer tog onthou. My kind, wat gaan nou aan? Is dit nou so belangrik? Is maar 'n ou winkelklerkie se seun en Baie dankie. Baie dankie. Ja, gaan die laaste snoek. Mistig, maar dit was ook net chop chop, dis als verkoop, né? Het aan Kriekie al toe niks laat weet van die snoek nie, ma? Nee, nie wat ek van weet nie. Maar ek was ook die hele middag by 'n vergadering. Wat sê jou pa? Nee, toe maar, het maak nie saak nie. Dag julle. Dag oom Fasie. Ek het vir julle 'n bietjie heuning gebring. Dankie oom Fasie. Gooi dit gou uit hoor. Goed so. Ou Dries jong, wanneer gaan haal julle dan weer snoek jong? Maar het aan Better aan niks gesê nie, hoor. Wat gesê? Ek het maar net vergeet. Ek is nie meer so jonk nie, my gedagtes raak kort. Ek kan nie help as ek vergeet het nie. Ja, maar jy vergeet ook net wanneer dit jou pas, ou Betta. Maar ek eet nie snoek nie en ek dink ook nooit aan snoek nie, anders sou ek seker onthou het. Bring my bietjie koffie saam asseblief. Ouma het was prins gedoen, né? Ouma het nie regtig vergeet nie. Ouma wil net nie hê Andries en ek moet vriende wees nie. En ouma het ook nie van die snoek vergeet nie. Wat het ouma teen die Paulsens? Hulle is nie ons klas nie, my kind. Was met so iets soos klas nie, ouma, dis lankal in die Annelie, ek het mode. vir jou gesê, Daar's 'n ou Betta. jy het nie dalk hier iets ingegooi nie, hè jy? Moenie gedagtes in my kop sit nie, ou Betta. Net 'n klein bietjie asyn. En moenie die gemmer en die rooi peper vergeet nie. O ja, en 'n bietjie woestersous en 'n knypie suiker. Ek moet nou gaan Ansie, hoor. Sien jou. Hallo. Lig, Rita. Oom Fasie stuur dit uit gister gaan heuning uit. Oh, baie dankie Annelie. Sê vir hom Fasie hiervoor kry hy 'n klapsoen, hoor. Is die pos al gesorteer? Ja. Hoe gaan dit met daai ou steekskerel van my? Oom Jan het Janko spreekkamer toe gebring. Hy sal seker nog hier kom inloer. Sê vir my ek is langsaan by die winkel hoor. Hallo Annelie. Koerant asseblief. Waar is al die ander? Jy bedoel seker waar's Andries hè? Sal dit al wees? Hy studeer. Jy kan maar gaan aflewer, Freddy. Ek sal 'n rukkie kyk. Daar is nou niks om af te lewer nie. Hallo Annelie. Hallo. Kan ek maar 'n oombliekie sit? Tuurlik. Dankie. En jou, hoe geniet jy jou vakansie op die plaas? So. Ek het jou gisteroggend gebel. Ek wou gehad het jy moet saam gaan gansbyt. Ek weet ouma het vergeet om my te sê. Sy het nie vergeet nie. Moenie jou allerlei dinge verbeel wat nie so is nie. O, soos wat? Soos dat ouma nie vergeet het nie. Ek het jou gebel. Pa het so gesê ja. Dankie. Goeiemôre mevrou. Gaan dit met die studies? Goed, dankie mevrou. Lekker, dankie. En hoe ry Robbie Steyn se nuwe sportmotor? Vinnig. Ja, dit verbaas my dat jou ouers Dat my ouers my ek ken jou storie so goed. Ek sien meer 'n kind nie, Andries, en ek maak soos ek wil. Hier jy. Hy het my tog sy nuwe woonstel in sy ouers se huis gewys. Ons was heeltemal alleen daar, sy ouers was strand toe vir 'n paar dae. Klink interessant. Ag, jy is so preuts en oudtyds. Ek wonder wat jy sou dink as ek jou vertel dat ek al by sy woonstel in Stellenbosch ook was. Ek sal sê jy's 'n baie onverstandige jong dogter. Sien jy, is nes male. Ons sal byna klaar met skool, maar almal wil my nog oppas. Seker omdat ons almal jou liefhet dan. Liefhet. Jy dan ook? Natuurlik, jy weet dit maar. Soos 'n broer, ja. Ek is nie jou broer nie, Annelie. Ja, tant Sam. Margaret, is dit tee? Verskoon my net 'n oomblik. Kan ek help? Kan ek 'n bruinbrood kry asseblief? Bruin. Andries het nog nie betaal nie, hoor. Baie dankie. Dankie hoor. Totsiens. Totsiens. Drank en koeldrank. Ek staan jou. Dankie. Jy is vir net so besorg. Ons was nie alleen nie, sy ouers was al twee daar. Ja, ek is nie besorg nie. Maar jy is. En ons was ook nie alleen in sy woonstel in Stellenbosch nie, ons was 'n hele klomp saam daar. Jy hou baie van Robbie, nee, Annelie. Almal hou van hom. Wat jy eintlik wil weet is of ek verlief is op Robbie. Ja, is jy? O, oh, so ek dan nou weet ek is mos maar 'n skooldogter. Jy het nog nooit voorheen beswaar gemaak dat ek jou soos 'n broer beskou nie. Nee, maar Ek weet jy het gedink ek gaan vra hoekom dan nou. Ah, daar is die ou nooit. Hier kos hom ons moet ry. Totsiens. Totsiens dan. Totsiens Andries. Ja. Ek het nog eers die huis aan die kant gemaak. Soos ek sê, hier is die geld. Gaan Maar koop jy ek my kan nie nou seeprooi. dorp toe gaan nie, Miss Bette. Ja, vir jou strand, né? Jy my diens was dat ek jou lankal in die pad Hoe hier is jy, Kriekie. Jy moet net hoor hoe haar strand is, Sina. Ek vra haar nie, sy moet gou vir my dorp toe gaan om. Sina is heeltemal reg, sis Betta. Wat dink jy sal van haar werk word as jy haar hele grond stuur? Jy doen dit nie weer nie. Reken 'n bietjie met wie dink jy praat jy? Jou kamer is nog nie aan die kant gemaak nie, sis Betta. Ag Annelie, gaan maak tog gou jou ouma se kamer aan die kant asseblief, my kind. Toe man, ons is vreeslik agter met ons werk vanoggend. Maar dis nie Annelies se werk nie. Sina word betaal om dit te doen. Moet ek nou die kamer aan die kant gaan maak of moet ek nou nie? I get your message. Ek het sommer lus om huis toe. Hallo, Fasie, waar's Annelie? O, Robbie, binne iewers jong. Ek kom so 'n bietjie heuning uithaal. Plan is so ja. Ek het mos 'n klompie neste daar op julle plaas. Sê tog vir jou ma ek bring vir hulle ook heuning hoor. Mister sê hulle nie weer alle heuning gesteel het soos laas keer. Wie oom? Paal. So ja. Eers 'n bietjie koffietjies. Totsiens, Fasie. Totsiens, oom. Totsiens. Ah, Andries, net die man wat ek soek. Kom binne. Hoe gaan dit? Goed self. Hy luister, ek gaan 'n bietjie heuning uithaal. Gaan jy saam? Is Annelie hier ook? Jong nee, sy en Robbie is af rivier toe. Glo gaan roei met die kanoe of so iets. Nou toe, hoe lyk dit? Ons kom maar. Ek haal eers vir jou 'n bietjie koffie, hoor. Dankie oom. Hey, ons ry sommer met jou kar, né? Seker. Draai die radio bietjie sagter, sis Betta. Ekskuus, so hard. Sina weier om te kom werk. Sy het alles net so gelos. Nou wat met Kira, sy is siek. Skip nou seker weer, nee, aan al wat ek gedoen het. Ek het gevra sy moet vir my 'n bietjie suurklontjies op die dorp te gaan koop. Het lyk vir my julle gaan nou uit julle pad om dit vir my onaangenaam te maak. Kriekie. Maar sis Betta, Laat ek net jou kaart is nie. Ja. Wat het Fasie en Jan het nou net gekom? Annelie, as jy en Robbie hierdie pot klaar gespeel het, dan moet jy vir ouma die tafel dek, hoor. Jy sien dan nie kom werk nie, ouma. Ek sal die tafel dek, ek vra maar net. Want toe Robbie en ek van die rivier af kom, toe sit sy nou lekker in die son by huis nou net. Sy weier om te kom werk. Hoekom? Ek vra. Kriekie. Andries. Annelie, Robbie. Maar ook oom toe daar 'n bietjie heuning gekry. Ja, jong, nogal heel wat. Onthou dat ek vir jou 'n bietjie saamgee vir jou ma hulle. Dankie oom. Wag, ek gaan haal dit voor ek dit vergeet hoor. Was jy dan saam met hom Fasie, Andries? Ja. Waar kom hy dan na jou? Ek bedoel, was jy toevallig hier of het hy jou by die huis? Ek het jou karrie gesien. Ek bedoel, maak tog nie saak. By jou toe darm nie gesteek nie, ou. Nee, gelukkig daarom nie. Ek dink ek gaan maar ry. Oom Va. Ekskuus dan. Ek gaan maar ry, oom. Nou maar, ou Dries, baie dankie jong. Ons maak weer so. Ek het mos nog 'n klompie neste daaronder in Betty's baie se omgewing. hè. Wil jy nie bly vir ete nie? Nee, dankie. Hier is Robbie. Dankie oom. Nou, hoeveel nou steek ons? Man, so iets oor die 100. Andries, jy moet kom snoeker speel daar by my eendag, hoor. Ons maak, Robbie. Dankie. En nou is jy so gestaan hè? Sien jy? Wat is so? Totsiens, Robbie. Oom Fasie, waar kom hom dan in Andries? Het hom by die huis loop haal om saam met oom te gaan heuning uithaal. Maar kan nie het hy dan nie vir jou gesê nie. Hy was hier, hy het na jou kom soek. En nou, wat gaan nou met jou aan? So niks nie, oom. Kom Fasie. Hallo, oom Fasie. Kan nie. Annelie sê tog vir ouma ek wil liewer nie eet nie. Ek het 'n vreeslike hoofpyn. Gaan maar 'n bietjie lê, hoor. Oeiers maar. Ek dink ek griep het ek het maar. Gaan maar 'n bietjie lê, hoor. Nou, maar wat sê haar? Sy behoort mos te weet. Oom weet mos, hulle steur mos nie hulle eie vrouens se kwale nie. Annelie roep vir Jan sê hy moet kom eet. Linda, kan hy nie vir 'n mens bel nie? Hæ? Toe maar. Oom Jan, Ekskuus. oom moet kom eet. Gou by die bak, swak op die vlak. Wat brom jy, Fasie? Jy weet hulle sê mense wat met bye boer praat met hulle self en jy moet oppas dat jy weet mense word mal. Snaaks nie kop. Gaan wie dink jy sit op my? Hallo, ma. Hallo swaar. Boetie. Hallo, swaar Jan. Goed Fasie. Nou, Kriekie. Hoe gaan dit vanmôre met Belinda? Nee, wat Hans wil hê sy moet vanmôre gaan werk nie. Gee vir my. Dankie. As jy klaar is, moet jy maar 'n stukkie kom eet, hoor. Het sy nou nie kom werk nie. Nee. Ja, selfs dit ook. Nou maar goed, Grieta. Baie dankie, hoor. Totsiens. Het iemand gekry, Hans? Nog nie maar, Kriekie, maar Grieta sê sy sal bietjie rond verneem. Wat vir Annelie? Die Annelie kan nie. Sy moet daar maar kyk. Boetie. Ek sal jou gaan help in die spreekkamer. Ag, is regtig nie nodig nie, maar ek sal wel iemand kry. Grieta sê sy sal een van die matriekdogters vra om die foon te beantwoord. Ek wil regtig nie eet nie, maar Kriekie, ek is reeds laat. Maar bedoel dit so goed, maar dit sal nie deug nie. Binne 'n week het ek nie meer 'n enkele pasiënt oor nie. Sy's te kort afgekom. Ek gaan net gou vir Belinda groet. Maar Kriekie moet tog kyk het sy in die bed bly. Hans, kyk eers hier. Ek sien ouma sit in pa se kar. Wat gaan aan? Nee. Jou ouma gaan vandag in die spreekkamer self. Dit kan nie waar wees nie. Freddie! Ja, mevrou. Die oom is baie siek. Kan hom maar vir dokter Hans hier vandaan af bel asseblief? Ja, seker mevrou, daar is die telefoon. Mevrou, wat moet keer die oom? Hy het 'n verskriklike pyn op sy maag. Hallo Grieta, gee my dokter Hans se spreekkamer asseblief. Dringend. My fooi tog mevrou, ek hoop jy is ernstig hier, hoor. Hallo, dis Rina Lourens wat praat. Sê tog dokter Hans moet dadelik kom, my man is baie siek. Wat maak keer jou man, mevrou? Hy het 'n verskriklike pyn op sy maag. Maar dokter Hans sal weet, dis nie die eerste keer nie. Is jou man Daantjie Lourens? Dis reg. Ag, maak tog gou. Mevrou, jou man eet en drink te veel. Dokter is baie besig. Hy het nie tyd vir bogtery nie. Gee hom 'n stywe dop kasterolie en dan bel jy my môre weer. Kom my mevrou. En julle kasterolie. Oh, dit sal lekker wees. Dankie. Waar is hy? Dankie julle man. Ah, so. Ah, swaar, dankie. Waar is die ou messies? Maar 'n bietjie gerus, voel bietjie moeg sê sy. Hoe het dit vandag gegaan daar oor die spreekkamers? Hoe jy nog vra. Hoe so? As ek teen die eind van die week nog 'n enkele pasiënt oor het, kan ek bly wees. Ag, toe maar ek voel al klaar beter. Ek sal seker môre kan gaan werk. Ons sal maar moet sien. Gesondheid. Hallo, eens. Gesondheid oom Fasie. Ja, goed, ek roep hom vir u. Swaar is vir jou. Nog 'n bietjie vas. Hallo? Ja, mevrou. Ah. Nee, maar goed, ek kom dadelik. Maar het maar vandag vir Daantjie Lourens kasterolie oor die foon voorgeskryf. Ag, swaar Jan, bel asseblief dadelik die ambulans. Dit klink of hy gebarste blinde darm het. Kasterolie. Ek kry dit in my tas. Waaroor gaan die boei nou? As Daantjie Lourens afsterwe, ou Betta, dan gaan jy tronk toe. Dis die bohaai. Van 'n bietjie kaster. O, hier's maar. Môre ma. Ag, nie te goed nie, ma. Het hy nooit 'n oog toegemaak gisteraand nie. Hans het om net 3:00 vanoggend eers teruggekom. Moes dit opereer? Ja. Hoe gaan met Daantjie? Die operasie was blykbaar geslaagd. Ons hoop maar vir die beste. Hans is juis nou besig om die hospitaal te bel. Jy gaan seker nie vandag werk nie, né? Nee, ma, Annelies sal maar gaan help. Ek dink ek gaan weer 'n bietjie lê. Ek sal vir jou ietsie bring om te eet, hoor. Dankie, ma. Sien dat ook nie weer kom werk nie. Ja. Nee. Sy weier volstrek solank is. Nee, maar dis gaaf. Jy weet mos. Ja. Luister suster, as daar enige komplikasies intree, laat my maar weet, né? U het my nommer, ja. Goed, baie dankie. Totsiens. Wat sê julle, Hans? Nee, jy sal deurkom as daar nie komplikasies intree. Ag, ja, vir my boetie. Is daar tyd om iets te eet of is jy haastig? Bring maar my kos, Kriekie. Maar Annelie gaan vandag in die spreekkamer help. Nee, maar Annelie kan nie, Kriekie kan nie alles behartig nie. Kriekie, bring maar my kos. Maar ek moet vandag hospitaal toe ry. Daantjie Lourens is toe geopereer. Nou het ek gewonder. Watter hospitaal? Tiervlei. Ek het gedink maar kan sommer saamry. Maar as nou al so lank al van die huis af weg, maar ek kan nie verwag dat die bure nou alles moet omsien nie. Ek sal maar net na spreekure kom oplaai. Boetie, word ek nou weggejaag en dit deur my eie seun. Toe maar Suspecta. Jy hoef nie nou al te gaan nie. Jy kan maar nog 'n paar dae kuier. Dankie, Kriekie. Môre, ouma. Môre Annelie. Ja, laat ons weg wees. Dankie dat ma my gister so gehelp het. Van die wal af van die sloot, ja. Ag, toe maar wat Suspecta, is die gedagte wat tel, né? Totsiens, maar. Maar net bedoel om te help. In die bed bly. Totsiens. Totsiens. Gaan julle Ons sal goed hoor. Eers vanaand laterig terug wees, hoor. Totsiens. Tot swaar, hy mooi net. Totsiens, Annelie. Ek vir jou na spreekure kom haal, ou nooi. Nee, dankie, Jan, ek stap sommer. Kriekie jong, bring nou asseblief my iets om te eet. Ek wil gaan kyk wat maak my bye. Ag nee, alweer jou ellendige ou bye. Met Fasie, wanneer kom die rondawels aan klaar? Jou rondawel sal klaarkom, ou suster. Gebruik tog net 'n bietjie geduld. Nee, maar ek het juis gedink ons moet maar so lank 'n advertensie in 'n paar koerante sit. Jy weet, ek het gedink so, 'n rondawels te huur op plaas in Caledon distrik, pragtige omgewing, kon geniet ons skoon plaaslig en wat is wildlife nou? Nee, dis te veel woorde. Dit gaan jou fortuin kos. Sê liewer iets soos rondawels op plaas, billike pryse. Dis al kort en kragtig. Nou al wildlife wat hier in die omgewing is, is 'n krokodil. Ekskuus. Florence Nightingale, I presume. Ag, hier is die snaaksie hoor. Hy is nog hier, jong. Ek weet nie van wie jy praat nie. Hy sal weer saam met hom Fasie en dit gaan julle uit haal. En? En hier sit jy droebek. Ja, jong, ek dink baie meer van hom Fasie se geselskap as van joue om van daai byeneus te praat nie. Verskoon my, kan jy my sê waar ek dokter Jonker en Jana kan kry? Ek was nou net by sy spreekkamers, maar is alles toe daar. Oom, dit is sy dogter Darie. Vra maar vir haar, sy sal weet. Dankie. Middag. My pa stap toe hy sal so 8 uur se stryk terug wees. En waar is dit? Hulle bly by haar ouma op die plaas Eendrag. Is net daar aan die kant die bultboom. Waaroor wil u my pa sien, meneer? Ah, sommer so 'n bietjie besigheid gesels. Sê my, het jou pa al sy ander huis gekoop? Nee, nog nie, maar is soek 'n huis om te koop, hoekom? Nee, ek vra maar net. Vra maar net. Nou, totsiens. Sien ek julle vanaand. Totsiens oom. Weet jy wie is dit? Dis die man wat julle huis gekoop het. Hallo Freddy. O, hallo Andries, jong, dis bly jy het gekom. Daar's nog 'n paar goedjies wat moet gaan aflewer voor donker. Jou ma hulle kuier, jy weet. Goed. En toe? Wat sê die bytjies? Annelie, dis nou vir jou 'n verrassing. Florence Nightingale. Ah, Andries. Dis net die man wat ek soek. Hoe lyk dit, man? Kom jy nie 'n bietjie snoeker speel daar by my nie? Ja, kom nog so 'n paar ander ouens ook. Hallo Annelie. Nou dadelik. Ja, sommer nou. Nou goed. Goed, sien. Verskoon my tog, Annelie. Freddy, ek sal sommer die goedjies aflewer. Waar is dit? Dit staan daar by die yskas, neem dit maar. En toe? Wat het ek jou gesê? Jy het nog nie betaal nie, hoor? Annie man, ek sien jou sommer gou huis toe vat. En waarmee as ek mag vra? Som met die afleweringsfiets man. Jy sit voor in die mandjie. Ah, hier is Hans. O, Hans. Hansie. Seker dood, man. Nancy, Nancy, Nancy. Nou, Hansie. Hoe gaan dit met Daantjie? Nee, ek is bly en dankbaar om te sê dat dit dan heel wat beter gaan. Hy stuur groete vir julle almal. Dankie. Ook vir ma. Frans, hoe gaan dit? Hulle bly nou nee, goed. Goed gegaan. Maar dis ek gaan net gou aan was, hoor. Goed, Florence. Ag, wil ek nou net so Is iemand by die deur? Sal ek sommer Wag asseblief, Florence. Dankie. Ek sal hier vir eerste kamer. Meneer Brewer, kom binne. Gaan dan weg. Wat 'n aangename verrassing. Dit is ook goed om te sê. Wat gaan by? Sus, jy weet maar jy kan gerus op kom as dit. Ek kom net van die kamer af. Kom sit meneer Brewer. Nee, dankie Annie, ek is jammer om te Goeienaand, steur. meneer Brewer. Goeienaand mevrou. Ai nee, wag, ek is nou baie Ag, onttyd. wil jy nie 'n stukkie saam met ons eet nie? Nee, dankie mevrou, ek het reeds geëet. Dokter, ek wil nou sommer dadelik met die deur by die huis inval. Meer as een opsig. Ja. U sien die saak is van so 'n aard. My vrou wil nou liewer 'n vakansiehuis in Hermanus hê. En nou het ek gewonder of dit nie miskien moontlik is dat u weer die huis kan terugvat nie. Ja, totsiens dan, Lissy. Dankie dat tante laat weet het. Nee, ek weet nie waar kom die ou mens so gou aan 'n ding nie. Sy vertel vir my dokter Jonker hulle gaan weer hulle huis terugkoop. Freddie, hoor jy gaan kyk of Maria Agrita se tee gemaak het, dan neem jy dit, hoor. Goed dan Sam. Hallo? O, Annelie. Toe maar is net 'n bestelling. Nou jy kan gaan aflewer, hoor. Goed, Annelie sê maar. Ja, nou sê dit. Half dosyn, twee brode, en 'n koerant. Goed, Annelie, ek sal dit laat stuur, hoor. Ja, ons weet dit al. Vra jy dan nog? Kan jy nie hoor hoe blaar die haas lam nie? Ag, dan Lissie, ek maak sommer 'n ou grappie. Goed, totsiens Annelie. Ek stuur dit sommer nou dadelik, hoor. Oh, is dit iemand gereed om dit te gaan aflewer? Nee, nie Freddie nie. Totsiens Annelie. Ou grapjas. Die 31ste wil nie? Ja, dis op 'n maandag. Wat is jy so rusteloos? My kind doen tog iets. Baie dankie, jong. Jy moet ook net versigtig wees met ons meubels, hoor. Ja, ons is baie in ons skik. Wil nie sommer maklik weer verkoop nie, hoor. Nou maar baie dankie, Willie. Totsiens. Ah, dis ook nou afgehandel. En toe is beter. Hoe voel dit nou dat jy jou sin gekry het? Hè? Ag, ek is maar net bly oor my lekker sonkamer. Varsie sin is so koud. Annelie, hier is vir jou tee. hè? Ek wil nie hê nie, dankie ma. Wat maak hierdie kind is sy siek? Ag, sommer muisneste maar beter. Maar weet, alles het so skielik gebeur. Ek kan dit nog skaars glo. Nou? Ek het van plan verander. Net jammer ek moet net al die gordyne verkoop, maar weet, maar ek het mos nou nooit so gedagte gehad nie. Maar ek is dan so bly maar Betta is darm nog hier. Kom maar Betta ons help by die maak van die nuwe gordyne. En terwyl ons nou niemand in die spreekkamer kan kry vir ontvangsdame nie, kan ek mos maar nog uithelp. Dan kan maar Betta so lank vir ons die huishouding waarneem. Die goed het die bestel het, Juffrou Jonker. Dankie. O, oh, wat van nou 'n fooitjie? Andries. Dag, nou, dag. Sit dit maar daar. Dag, Betta. Blinde, ja, ek dink ek sal maar 'n bietjie huis toe gaan. Ek verlang ook bietjie na my eie plekkie. En jy weet, Kriekie, mens moet nooit te lank by jou kinders bly nie, dan vra hulle jou nie weer nie. Ag nee, wat maar Betta, wat dan van die gordyn? Die gordyne by dem laat Kriekie jou my help. Dis maar sy vir julle hier na toe laat kom. het. Nou ja, as maar Betta so sê, dan kan ek seker niks daaraan doen nie. Ek ry eers môre Kaap toe om die gordyn goed te gaan koop, maar Betta kan sommer saamry. Ja, dankie. Blinde, hoekom is dit nou skielik so stil daar in die kombuis? Gaan kyk wat daar aangaan. Burp.